Kom, ons maak ook vandag 'n lekker limoenboom. Eers moet ek my toiletrol vat en my bruin verf. Dan verf ek nou hierdie toiletrol dat hy die boom se stam kan wees. Ja, onthou jy hoe verf ons die toiletrol amper soos die Olaf toiletrol? Ek moet van bo tot onder hom verf. Kyk hoe hard werk ek. Mama kan miskien so druppeltjie water by jou verf gooi, dan meng mens dit. Ek dink hy gaan dan makliker verf. Van bo tot onder. Jy moet hom met jou ander handjie vashou. Een handjie kan nie alleen werk nie. Nee, ons het twee handjies nodig. Das, hy. Nou verf ek die hele stam bruin. Nou kan hy so lank in die sonnetjie droog word. Ek gaan hom in die son sit hoor. En dan, terwyl ons wag dat hy droog word, vat ek so lank die boonste deel, my groen deel. Dit is my limoenboom se blare. En jy het mos nou geleer waar groei die limoene. Op die boom tussen die blare. So hierdie stringetjie klein oranje plakkertjies. Dis nou speel my limoene. Dis twee handjies wat saamwerk, hoor? Dan trek ek die kolletjie af en ek plak hom bo op my groen boom se blare. Hier's nog 'n oranje kolletjie, dan plak ek hom. Hierdie is klein kolletjies. Hulle is moeilik vir klein vingertjies, ek weet. Maar mense vingertjies word so slim as jy hierdie plakkertjies so aftrek en plak. As jy baie limoene op jou een kant het, kan jy hom omdraai. Dan plak jy nog limoene op die ander kant ook. Dan plak jy nou al jou limoene op jou oran, op jou groen papier. My toiletrolboomstam het nou mooi droog geword en nou gaan ek my boom bou. Mama moet asseblief vir jou sulke keppies insny. Reg oorkant mekaar. Daar sy. Sulke kort keppies insny en dan skuif ons net jou boom so in. Kyk daar. Nou kan jou boom staan. Jy het jou eie limoenboom gemaak. Ek dink jy kan nou 'n limoenboer word, hoor.